Ons gaan vanmôre saam met mekaar lees uit twee gedeeltes. Die eerste ene is Jesaja 49 vers 1 tot 7 en dan die tweede is Johannes 1 vers 29 tot 42. Jesaja 49 is die belofte. Dis waar ons leer of waar ons hoor van die belofte. En Johannes 1 is eintlik waar die belofte waar word. En so hierdie twee dele pas eintlik by mekaar. Daarom sê ek baie keer, as mense my vra, maar is die Ou Testament nog belangrik? Moet ons die Ou Testament lees? Dan sê ek vir hulle, ja, ons moet. Want dan so baie van dit wat in die Ou Testament staan, wat in die Nuwe Testament vir ons duideliker word en waar word. En die Nuwe Testament in 'n groot mate is gebou op dit wat God beloof het in die Ou Testament. So ons kan nie die een weggooi nie. Ons verstaan dit wat in die Ou Testament is beter as ons die Nuwe Testament lees. En partykeer verstaan ons die Nuwe Testament beter as ons die Ou Testament daarmee saam lees. So hierdie twee is soos twee dele van 'n muntstuk. As jy die een deel afsaag van 'n muntstuk, beteken die muntstuk niks nie. So die twee dele is soos twee dele van 'n muntstuk en dit is baie belangrik. Voordat ons saam lees vanmôre Jesaja 49 vers 1 tot 7, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre so as 'n gemeente saam kan wees. Dankie vir elkeen wat U geroep het in die week. Gees van God, ons weet, U roep elkeen van ons. U werk in ons harte, U maak ons harte gereed, sodat ons ook ontvanklik sal wees vir die woord, wanneer ons dan ook hier teenwoordig is. En dankie dat ons vanmôre ook weer kan weet, Here, dat U hier is. Gees van God, U is in ons midde, U is teenwoordig hier. U vul hierdie kerkgebou en elke kerkgebou wat vir hierdie oomblik waar mense by mekaar is en besig is om U te loof. Vader, ek wil vra dat U vanmôre vir dit in ons harte sal stil maak. Here, daar gebeur so baie dinge, as ons dink net aan die kinders, die week wat verby is, die skole, daar was huissport en so baie dinge het gebeur en in ons elkeen se lewe is daar soveel dinge wat aan die gang is, maar gee dat ons net vir hierdie paar oomblikke net kan afskakel, net kan stil word en werklik onsself sal oopstel vir U woord. En Gees van God, kom U in ons vanmôre in. Ek glo dis die gebed van elkeen wat vanmôre hier sit om te sê, kom vul my Gees van God en kom maak hierdie woord in my hart. Kom maak dit waar. En Here, ek wil ook vir myself bid vanmôre en vra dat U ook my sal kom oordek. Gees, want geen mens kan werklik die woord verstaan en verklaar aan ander as dit nie van U afkom nie. Daarom wil ek vra vanmôre, gebruik my net as die instrument. Ek is net die spreekbuis. Maar laat U die boodskap vanmôre in elkeen se hart kom, die boodskap wat van God afkom, sodat ons sal verstaan hierdie woord kom van U af. Ons loof en ons prys U daarvoor. Amen. Jesaja 49 vers 1 tot 7. Luister na my eilande, gee aandag, nasies wat ver is. Die Here het my voor my geboorte al geroep. Toe ek nog in my moeder se liggaam was, het hy my op my naam geroep. Hy het my mond soos 'n skerp swaard gemaak, my in die skaduwee van sy hand verberg. Hy het my 'n skerp pyl gemaak en my in sy pylkoker weggesteek. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar, jy is Israel, deur jou maak ek my mag bekend. Ek het gedink, ek het my te vergeefs vermoei, ek het my heeltemal verniet afgesloof, maar die Here sal aan my reg laat geskied. My God sal my beloon, en nou maak die Here 'n aankondiging. Hy wat my in die moederskoot al sy dienaar gemaak het om Jakob na hom toe terug te bring, sodat Israel nie meer verstrooi sal wees nie. Die Here het my 'n belangrike opdrag gegee.
en my God gee my die krag om dit te doen. Hy het gesê, dit is nie genoeg dat jy my dienaar is om die stamme van Jakob te herstel en om Israel, die Israeliete wat gered is, terug te bring nie. Ek maak jou lig vir die nasies, sodat die redding wat ek bewerk, die uithoeke van die aarde sal bereik. So sê die Here, die Heilige van Israel, sy verlosser, vir die een wat diep verag is, wat deur die nasies verafskuw word, en wat 'n dienaar van regeerders is. Koning sal sien wat gebeur en sal opstaan. Leiers sal buig tot eer van die Here wat getrou is. Die Heilige van Israel wat jou uitverkies het. Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom en hy sê toe, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, na my kom daar 'n man wat voor my is, want hy was voor my reeds daar. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar ek het gekom en ek doop met die water, sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Verder het Johannes getuig, ek het duidelik die Gees soos 'n duif uit die hemel op hom sien kom, en hy het op hom gebly. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê, die een op wie jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doen. Ek het dit gesien en daarom getuig ek. Hy is die Seun van God. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan met 2 van sy volgelinge by hom. En toe Jesus verbyloop, het Johannes stip na hom gekyk en gesê, daar is die lam van God. Die twee het hom dit hoor sê en hulle het Jesus gevolg. En toe Jesus omkyk en sien dat hulle hom volg, vra hy vir hulle, wat soek julle? En hulle het hom geantwoord, Rabbi, dit beteken leermeester. Waar gaan u tuis? En hy sê toe vir hulle, kom saam, dan sal julle sien. Hulle het toe gegaan en gesien waar hy tuis gaan. Dit was omtrent 4:00 die middag en hulle het die res van die dag by hom gebly. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die 2 wat het van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. En daarna het hy eers sy broer Simon gaan soek en vir hom gesê, ons het die Messias gekry. Messias beteken Christus. En hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het stip na hom gekyk en gesê, jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Cephas genoem word. Cephas beteken dieselfde as Petrus. Die van julle het so 2-3 jaar terug toe King Charles gekroon was. Dit was so 2 jaar, 3 jaar terug, nee, hoe lang is hy al koning? Wie van julle het dit gekyk? Die seremonie? Niemand nie. Wie het dit gekyk? Wie het dit nie gekyk? Toe jy so 1 of 2, ok. As jy dat As jy kan onthou, daar was 'n hele klomp in die hele seremonie. Daar's seker so 8 elemente. Nee, ek weet ook, ek dink daar's 11 elemente wat in die diens en tydens die inwyding van hom as koning na vore kom. En ek het so vandag 'n bietjie net gaan kyk. Daar's wat hulle praat van the sword of the state. Dis die koninklike gesag wat vir hom gegee word. Dan is daar 'n tweede swaard, die swaard van geregtigheid, tydelike geregtigheid. Dit wys op sy militêre leierskap, dat hy ook die hoof van die weermag en die militêre afdeling is. Dan is daar 'n derde swaard van geestelike geregtigheid. Wat beteken hy is die beskermer van die geloof. Dan kom daar nog 'n swaard, die Cortana, die swaard van barmhartigheid.
Dis 'n stompswaard. Hy het nie skerp snykante nie, hy het ook geen skerp punt nie. Om te wys dit is die swaard van geregtigheid of genade noem hulle dit ook. Dan is daar die Sint Edward staaf. Dis 'n staf wat vir hom gegee word. Dit word weer later van hom weggeneem, want hy het soveel goeders, hy kan nie by alles in sy hande vashou, maar hulle gee dit vir hom en hou dit vas en doen hy eet en dan vat hulle dit weer weg. Dan is daar 'n ampula, so 'n hout flesie wat ek nou amper sê, waarin die olie gehou word, waarmee hy later gesal word. Daar's die op, dis die staf met daai bal op, en bo op die bal is daar 'n kroon, ek weet nie of julle dit kan onthou nie. Die bal wys op die wêreld, en dat God eintlik heers oor die wêreld, en dat die koning dan nou aangestel is as God se verteenwoordiger. Dan is daar die ring, die koninklike ring wat hy kry, sy verbintenis aan daardie volk, aan sy volk, die Britte, en almal wat onder die kroon op staan. Dan is daar 'n scepter, met 'n kruis op, nog 'n scepter, en dit wys op sy wêreldlike mag. Dan is daar 'n scepter met 'n duif op, 'n geestelike rol van vrede, en dan is daar uiteindelik die St. Edward's crown, die kroon, daai mooi koninklike kroon wat hom opsit. Hoeveel dinge wat hy nie moet ontvang, en waarby hy self sy eed aflê, as dit kom by die swaard van geregtigheid, geestelike geregtigheid, dan lê hy eed af om te sê, hy is die bewaarder van die Christelike geloof, wat hy eintlik met 'n belofte of met 'n eed, wat hy dan aflê en sê, ek is die bewaarder daarvan. En dit het alles gebeur in hierdie ongelooflike seremonie. Dit was mooi, dit was pragtig, almal was mooi aangetrek geweest, met hulle koninklike gewaad, en elkeen het sy medaljes en al die dinge gehad. Dit was 'n groot prosesie geweest. Wat is teenstelling? Kry mens nie daarvan, as 'n mens gaan kyk na toe Jesus in die wêreld gekom het, en toe Jesus ontvang is vir sy koninklike rol, vir sy messiaanse rol. As ons hier in Johannes lees, en al wat hy sê is, daar is die lam van God. Daar's nie besuin nie, daar's nie groot orkeste nie, dis nie op televisie uitgesaai, goed, daar was nie televisie nie, maar as daar sou wees, dis nie op televisie uitgesaai nie, daar's nie groot advertensies daarvan gemaak nie, dit was net, daar is die lam. Dis al. En dis vir my so eintlik fantasties, nie? Dat die Here hom kom vereenselwig met gewone mense, soos ek en jy. Hy het in hierdie wêreld gekom met 'n roeping van God af, want hy is God self ook, maar hy het gekom en hy het hom vereenselwig met mense soos ek en jy. Nie 'n koninklike wat in sy paleis sit, wat jy met 'n spesiale toestemming kry om hom te sien, of haar te sien, die koning is wat die koningin is nie. Hy was daar, tussen die mense, een van hulle. Kom ons kyk net so 'n bietjie na hierdie teks van vanmôre. Die eerste belangrike gedeelte, en ons staan in Epifanie. Epifanie begin die 6de Januarie, dit was nie op 'n Sondag nie, dit was op 'n Dinsdag geweest. Ons is nou die tweede Sondag na Epifanie. Wat beteken Epifanie? Epifanie, die woord beteken om bekend te maak, om openbaar te maak. Die Engelse praat ons van I had an epiphany. Ek het iets het my opgekom, ek het bewus geword van iets het in my lewe verander. Nou, as ons praat van die epifanie in die kerk, dan praat ons van God wat kom om homself openbaar te maak. En die eerste Sondag na Epifanie is eintlik gewoonlik normaalweg die Sondag wat praat oor die doop van Jesus. Want daar het hy begin met sy geestelike werk. Daar was die begin en die uitvoer van sy roeping wat God vir hom gegee het
om te sê, jy moet gaan en jy moet die lig bring. Jy moet die verlosser wees. Jy moet die verlossing bring. God kom sluit homself nie toe en kom verberg homself nie van die wêreld nie. Maar hy kom in ons lewens in. Hy word teenwoordig in ons lewens. Gelukkig aanbid ek en jy nie 'n God wat ergens ver op 'n troon sit en geen bemoeienis met ons maak nie, maar ek en jy aanbid 'n God wat mens word en langs ons kon staan. Wat in jou en my lewe inkom. Wat 'n lewe geleef het waar hy as 'n timmerman saam met sy pa 'n vakleerlingskap geloop het en as 'n skrynwerker gekom het en gewerk het. En later toe sy roeping gekom het en hy dit begin uitleef het hy gegaan van huis tot huis, van dorp tot dorp, waar hy kon, waar hy ingenooi is, en hy het vir mense die evangelie gebring om te sê wat hy gedoen het. Daar is godsdienste in hierdie wêreld waar God verberg word. God kan nie gesien word nie. God kan nie geken word nie. Jy moet maar net aanbid en glo en hoop en hard werk om uiteindelik by God uit te kom. Maar Jesus het mens geword vir jou en vir my. En hy het in ons lewens ingekom om 'n verskil te maak in ons elkeen se lewe. Jesaja 49 vers 1 begin met die roeping van die dienaar, die diensknegt van die Here. Hy sê, luister na my eie lande, gee aandag, nasies wat ver is. Die Here het my voor my geboorte al geroep, toe ek nog in my moeder se liggaam was. Nou die eerste plek verwys hierdie gedeelte na Jesaja self. Maar ons weet dat hierdie gedeelte ook 'n messiaanse boodskap het om te sê, dit verwys na die diensknegt van die Here. En die diensknegt van die Here word later in Jesaja 53 baie duidelik uitgespel wie hy is. Naamlik dat hy die een is wat op die kruis gesterf het. Die een wat verlate was, verag is deur die mense, gekruisig is. So die eerste plek verwys dit na Jesaja wat sê, die Here het my reeds in my moeder skoot, daar het hy my geroep. Laat my op dink aan dit wat Dawid skryf in Psalm 139 as hy sê, in die moederskoot het die Here my in mekaar geleef. Hy ken my. Die Here weet alles van ons. Maar Jesus het gekom met 'n roeping. En daardie roeping was om aan God se wil gehoorsaam te wees. Ek gaan net gou gehoorsaam. Om aan God se wil gehoorsaam te wees. Om weer te doen wat God voor gehad het hy moes gedoen. Hy het 'n roeping gehad. So wat ons môre hier sit, het die Here ook vir ons elkeen 'n roeping. Net soos vir Jesaja, wat moes gekom het om die profeet op te tree en die beloftes van die Here bekend te maak, so die Here ook vir jou en my 'n roeping en sê vir my en vir jou, ek wil met jou 'n pad loop. Ek het 'n boodskap vir jou, ek het 'n roeping vir jou, ek het 'n opdrag vir jou. Gaan dan heen en maak disippels. Jesus se roeping was om aan sy goddelikheid afstand te doen, om mens te word, om onder ons te woon, sodat hy met ons een sou word. En uiteindelik ook ons sondes op hom sou neem. In ons plek sondes sou word en aan die kruis sou sterf vir ons, in ons plek. 'n tweede belangrike ding wat ons hier raak lees in Jesaja gedeelte is om te sê dat God kom hom ook toerus. Hy het hom gevorm en hy het hom toegerus. Hy sê dan vers 2, hy het my mond soos 'n skerp swaard gemaak, my in die skaduwee van sy hand verberg, hy het my 'n skerp pyl gemaak en my in sy pylkoker weggesteek. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar, jy is Israel, deur jou maak ek my mag bekend. So die Here kom maak sy dienaars, kom maak hy gereed. Kom
kom berei hy voor, maar hy gee ook die toerusting wat hulle nodig het om hulle werk te doen. So baie keer as mense praat om te sê, maar waar moet ek betrokke raak? Waar moet ek werk? Waar moet ek kan nie dit doen en ek kan nie dit doen nie. Die Here sê vir ons, moenie worry nie. As ek dit nou so mooi en goeie Afrikaans kan uitdruk, moenie worry nie. Ek sal vir jou toerus, ek sal vir jou alles gee wat jy nodig het om in my diens te staan. Ons is baie keer so bang. Al wat die Here vra is dat ons gewillig moet wees. Al wat die Here vra is dat ons bereid moet wees. En te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Dis al wat die Here vir ons vra. Die Here sê, vertrou op my, ek sal vir jou gee wat jy nodig het. Ek sal vir die toerusting gee wat jy nodig het. En toe dit eintlik waar word in Johannes, wat het God gedoen? Hy het 'n duif, in die vorm van 'n duif, het hy die Heilige Gees oor Jesus uitgestort, wat die teken was daarvan dat God ook nou in hom teenwoordig is en dat hy sou kom ook om met die Heilige Gees te doop, om die woord te bring, die boodskap te bring, soos wat God wil gehad. Het is interessant, hy gebruik hier die eerste woord wat hy, die eerste beeld wat hy gebruik, is te sê, soos 'n skerp swaard. Dis van daardie skerp swaard op 'n paar plekke, maar veral ook daar in Openbaring. Daar in Openbaring, as die laaste ruiter kom, die ruiter op die wit perd, dan is die ruiter op die wit perd, die regte ruiter, nie die een op die valperd wat daar in vroeër in Openbaring te voorskyn kom nie, is die een wat in sy mond het. Die tweesnydende swaard. Die ruiter wat daar in vers 7-8 daarom voorkom, is die een wat kom met 'n pyl en boog om oorlog te maak. Maar die ruiter op die wit perd is Jesus en hy kom om met 'n tweesnydende swaard te oordeel tussen reg en verkeerd. Nie om oorlog te maak nie, maar om vrede te bring. Om herstel te bring. Verskil tussen die twee. En hier begin hy ook as hy praat in Jesaja 49 vers 2, dan sê hy het my mond soos 'n skerp swaard gemaak, sodat die woord van God kon uitkom en die woord van God gebring kan word onbeskaamd, met krag en met passie, en dit is wat Jesus gedoen het. As die mense na hom geluister het, selfs dan in die tempel toe hy nog 'n seun was, het hulle gevra, waar kom hy vandaan? Waar het hy geleer al hierdie dinge? Is hy nie maar die seun van 'n timmerman? Hoor dit hoe praat hy? Want hy het nie uit homself gepraat nie, maar hy het die woord van God wat hy gebring het in die wêreld. Here, kom rus ons toe. Ons het nie nodig om bekommerd te wees nie. Moenie vra oor hoe gaan ek dit en hoe gaan ek dat nie. Die Here sal vir jou gee wat nodig is. Al wat die Here van jou vra is, wees bereid. Gee jouself vir my. Stel jouself tot beskikking, sodat ek deur jou en in jou kan werk. Aanvanklik lyk dit asof hierdie roeping nie uitgevoer word nie. As ons weer daar in hoofstuk 2 en 3 lees, dan sien ons, hy sê, die Here het hom gemaak soos 'n pyl wat hy in sy koker geberg het. Asof hy nie gekom het om te doen wat hy moes doen nie, of die roeping nie uitgevoer sou word nie. En as 'n mens van die tyd wat verloop het van dat Jesaja hierdie beloftes, hierdie profesie gemaak het, tot met die koms van Jesus, het daar 'n hele klompie jare verloop, dat 'n hele tyd verloop plaasgevind. En het altyd vir gelyk as die Messias nie gaan kom nie. En toe die bloute, ewe skielik is die Messias daar. Hulle het hom nie eens herken nie. Johannes sê vir ons vroeër in Johannes, maar hy het gekom na sy volk toe, en sy mense het hom nie geken nie, en hulle het hom verwerp. Die volk wat hom moes ken, moes geweet het, hierdie is die Messias, het iemand anders verwag. Hulle het 'n koning verwag, wat op 'n perd inkom, en wat met 'n groot magsvertoon homself openbaar, wat weer die volk van Israel herstel. En toe kom Jesus, die nederige, en hy ry op 'n donkie, en
En hy word mens, net soos ek en jy. En hy bring die woord vir ons. En hy raak mense soos ek en jy se lewens aan. En Lazarus rig hy weer uit die dood uit op. Jairus se dogter word weer gesond. Staan op. Hy jaag die duiwels uit, legioen. En hy jaag hulle met 'n klomp varke in. Hy kom na jou en my toe, gewone mense. 'n Vrou met bloedvloeiing wat as sy aan Jesus se kleed raak, word hy gesond. Mense soos ek en jy. En hy kom in ons lewens in. En hy kom maak 'n verskil deur vir ons aan die kruis te sterf. Dit lyk asof die roeping nie gaan plaasvind nie. Maar dan gebeur dit. En dan lees ons in Johannes, waar Johannes sê, hy is die een wat gaan kom. Hy wat na my kom, was eintlik voor my daar. Wat bedoel hy daarmee? Wat sê Johannes eintlik vir ons? Dat Jesus van ewig af al daar was. Al het hy na Jesus Johannes in die wêreld gekom, al is hy later as Johannes gebore, al was hy jonger as Johannes, was hy eintlik al voor Johannes, want hy was van ewigheid af God, en hy is van ewigheid af God. En dan sê Johannes, hy is nie eens werd om sy skoene los te maak. Hy is nie eens werd om in die teenwoordigheid van Jesus te staan, en tog kom Jesus na hom toe, om gedoop te word. Sodat sy amptswerk, sy amptelike werk kan begin, en as Messias kan optree in die wêreld, en die verskil kan maak. En broers en susters, ons is ook maar net, ons is maar net soos Johannes. Later as die mense vir Johannes vra, maar wie is jy? Is jy Elia, of is jy Moses, of is jy een van hierdie groot profete? Dan sê hy, nee, ek is maar net die stem wat roep in die woestyn. Ek is maar net een wat sê, daar is die lam. Ek is nie die lig nie, ek is nie die Messias nie. Ek is net die een wat die vinger wys en die rigting wys, om te sê, daar is die lam. En die Here roep elkeen van ons in hierdie gemeente om ook net dit te doen. Ons is nie die lam nie. Ons is nie die verlosser nie. Ons is nie die Messias nie. Maar al wat ons moet doen, is om die arm te wys en te sê, daar is die lam. Op hom is die gees van God, want hy is God self. Uit hom kom die verlossing, nie uit ons nie. Nie uit 'n kerk of 'n kerkgebou nie, maar alleen uit Jesus Christus. En al wat ons is die padwysers, die rigtingwysers, na Jesus Christus toe, te sê, daar is die lam. En dis ons roeping hierdie jaar as kerk, as gemeente van Carletonville, van hierdie kerk, om te sê, daar is die lam. Maar om dit te kan doen, moet ek eers self by die lam uitgekom het. Moet ek eers self my knie buig voor die lam en sê, Here, ek aanvaar U as Here en as God en as koning van my eie lewe. En as ek dan daar opstaan, sê die Here vir my, gaan en sê vir die wêreld wie ek is. Mag ons hierdie jaar met ywer en met geesdrif en met oorgawe net die heenwysers wees om te sê, daar is die lam. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre so kon stil word rondom die woord. Dankie vir hierdie boodskap wat U vir ons elkeen gee. En dit is waar vir ons elkeen. Ons kan maar net die padwysers wees, soos Johannes. Ons kan maar die pad gelyk kom maak en gereed maak vir die koms. En Here, ons weet U het gekom, maar ons wag vir U tweede koms. En gee dat ons elke dag van ons lewe besig sal wees om gereed te maak en gereed te wees vir die koms. En ook ander gereed te maak. Ook vir ander die pad te wys en die rigting te wys en te sê, daar is die lam. Want Here, dis ons werk, dis waarvoor U ons geroep het. Vader, dankie vir hierdie boodskap, dankie vir ons gemeente. Ons dink vanmôre aan elke lidmaat wat hier is. Ons dink aan hulle wat ongelukkig vanmôre nie hier kan wees nie. Ons dink aan hulle wat in die hospitaal is. Ons dink aan Tannie Ellie
met haar behandeling en ons hoop dat daardie behandeling vir haar uiteindelik ook weer die gesondheid sal bring wat sy na verlang. Ons wil haar in die opdra, ons dink aan Lina in die hospitaal, ons weet dat sy al na gewone saal geskryf is en ons loof en prys dit daarvoor, dat daar al beterskap is. Baie dankie Here dat U hand oor ons elkeen hou. En mag U vir ons as gemeente optel in hierdie jaar, en mag U vir ons die ligbaken maak vir mense in Carletonville om te sien. U is die Lam. U is ook die Messias. U is die Here en God en Koning van ons elkeen se lewe. Ons bring aan U al die lof en die eer. Jesus is Christus ons Here. Amen. Broers en susters, ek nooi julle uit om saam met my te kom aansit by die nagmaaltafel. Kom sit aan saam met ons by die nagmaaltafel. Julle kom bedien julleself met die brood, die wyn of die druiwesap, die kleiner kelkies, die ligte kelkies en die kleiner en die ligte kelkies. En die binnekant is normaalweg die druiwesap en julle is welkom om julleself te kom bedien. En dan na die tyd sal ons ook die beker weer omstuur. As ons so by die tafel aansit vanmôre, dan sien ons die elemente raak. Ons sien die brood en ons sien die wyn. Ons sien die kers wat vir ons eintlik vertel dat Christus is hier, want dit is die Christuskers. Hy is aangesteek met Kersdag en hy behoort eintlik te brand elke Sondag om ons te sê Christus is hier. En hierdie nagmaal sou eintlik niks beteken het as Christus nie sentraal middel ook in hierdie nagmaaltafel en ons lewens is nie. Ons sien die doopvond en die doopvond sluit aan, want dit is deel van die sakramente. Ons kan nooit die doopvond wegvat nie. Hy is daar, hy is deel van dit wat ons verkondig, naamlik die lewe, maar ook die sterwe en die opstanding van Jesus Christus. En hierdie tekens vertel vir ons vandag ook van die lewe van Christus, dat hy gekom het met 'n roeping, en dat hy sy roeping uitgeleef het om vir die wêreld 'n Messias te wees, 'n verlosser te wees, om hulle vertel van die woord van God, en die woord van God duidelik in hulle lewens te maak, om ons elkeen te leer wat dit is om waarlik afhanklik van God te wees. Maar hy het ook gekom om te sterf. En hierdie brood en die wyn wat ons vanmôre gaan drink is tekens van Jesus wat gekom het en gesterf het vir jou en vir my. En daarom as ons vanmôre hierdie brood breek, dan dink ons aan die liggaam van Jesus wat vir ons elkeen gebreek is. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy liggaam ook vir jou gebreek is as 'n volkome versoening vir al ons sondes. En as ons die beker neem, soos Jesus, hy het die beker geneem, sy Vader gedank en vir die disippels gesê, hierdie beker, die beker van danksegging, is die teken van my bloed wat vir julle gevloei het aan die kruis. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat my bloed vir jou gevloei het as 'n volkome verlossing vir al jou sondes.
Verkeerd gegeet baie keer om te vra, maar almal is bedien, niemand is oorgeslaan nie. Kom ons dank die Here. Hemel Vader, ons kan net aan U al die lof en die eer bring, nie alleen vir 'n wonderlike dag soos hierdie nie, maar ook vir die wete dat U vir ons geleef en gesterf het. U het gekom omdat U liefde vir ons so groot is, dit het U gedwing om te kom. Maar dankie Here dat ons ook vanmôre kom die tekens sien van U liefde. En dat ek het elke dag van my lewe kan ervaar en kan beleef en kan weet, Jesus, God het my lief. Ek is nie maar net 'n nommer nie. Kom sê vir ons in Jesaja 43, ek ken jou op jou naam. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. En Here, daarvoor kan ek U nie genoeg dank nie. Want ek weet, U het my op my naam geroep. U ken my. Dankie Here. Dankie vir alles wat U doen in my lewe en elkeen van ons is gemeente. En ons bring aan U al die lof en die eer vanmôre. Amen. Kom ons ontvang vanmôre die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.